1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Die wonderlike skepping. In die begin, toe daar nog niks was nie, was net God daar. Geen sterre wat in die nag geskitter het nie, geen son wat warm op jou gesig skyn nie, geen sagte maan wat snags oor jou waak nie, geen kleurvolle blomme of vrolike diertjies nie, net God met sy oneindigende liefde en wonderlike wysheid wat besluit het om die mooiste geskenk vir ons te maak, ons pragtige wêreld. Die aarde was heeltemal leeg en donker, soos wanneer jy snags jou oë toemaak en niks kan sien nie. Selfs donkerder as dit. So donker soos wanneer jy in 'n diep, diep grot sou wees waar geen ligstraaltjie kan inkom nie. Maar God se gees het saggies oor die donker waters gesweef, soos 'n ma wat liefdevol oor haar slapende baba 'n wiegieliedjie sing. Hy het presies geweet watter wonderlike dinge hy wou skep. Kyk, sou God kon sê as daar iemand was om te luister. Ek gaan die mooiste plek maak, 'n spesiale tuiste vir almal wat ek nog gaan skep. Op die eerste dag het God met sy magtige stem gesê, laat daar lig wees. En soos 'n groot lamp wat skielik aangeskakel word, was daar 'n pragtige warm lig wat die donkerte weggevee het. Die lig was so helder en mooi, amper soos wanneer ma soggens die gordyne ooptrek en die eerste sonstraaltjies jou wakker maak. God het gesien dat die lig goed was. Dit was perfek, net soos hy dit wou hê. Hy het die lig dag genoem en die donker nag, sodat ons kan weet wanneer om te werk en te speel en wanneer om te rus en te slaap. Op die tweede dag het God die pragtige blou lug gemaak. Hy het die waters verdeel. Party waters bo in die lug en party waters onder op die aarde. Dit was soos 'n groot blou kombers oor die wêreld te sprei. In hierdie lug sou die wolke later sweef soos groot watteballetjies. Partykeer wit en donsig en ander kere donker en vol reën. Die lug was so blou soos die mooiste blou vetkruit in jou kruiteblikkie. Op die derde dag het God die waters onder die hemel op een plek bymekaar gemaak, soos wanneer jy al die water in 'n bad laat uitloop en dit als na een plek toe vloei. Hy het die droë grond aarde genoem en die groot waters see. Maar God was nog lank nie klaar nie. Hy het geweet die aarde moet mooi wees, met baie kleure en lewe. Toe het God gesê dat daar plante en bome moet groei. Skielik het die eerste groen grassprietjies hulle koppies uit die grond gesteek, soos klein babatjies wat wakker word. Toe het die blomme gekom, rooi papawers, geel sonneblomme, pers viooltjies en soveel ander dat 'n mens nie almal kan tel nie. Die bome het stadig maar seker gegroei. Party met soet vrugte soos appels en pere, en ander met groot blare wat koelte gee op warm dae. Elke plant het sy eie saad gehad om nog meer plante te maak. Op die vierde dag het God die groot ligte aan die hemel gemaak. Eers die son, 'n reuse goue bal wat warm en helder skyn, wat ons help om te weet wanneer dit dag is. En toe die maan, wat snags sag oor ons waak soos 'n silwer naglig. En toe het God duisende en duisende sterre gemaak, elkeen 'n klein liggie wat in die donker nag vir ons knipoog. Party sterre het hy in pragtige patrone gerangskik wat ons sterrekonstellasies noem. Kan jy die drie konings sien of die suiderkruis? Op die vyfde dag het God die see en die lug met lewe gevul. In die see het hy visse gemaak, klein vissies wat tussen die koraalriwe speel, groot walvisse wat water deur hulle spuitgate blaas, slim dolfyne wat vrolik in die golwe spring. In die lug het hy die voëls gemaak, klein suikerbekkies wat stil hang in die lug, en groot arende wat hoog sweef, en vriendelike mossies wat in ons tuine kom kuier. Gaan nou, het God vir hulle gesê, Gaan nou en vul die waters en die lug met julle kinders en kleinkinders. Op die 6de dag het God al die diere op die aarde gemaak. Groot olifante wat statig stap, vinnige hasies wat tussen die bosse spring en speelse apies wat in die bome swaai, sagte skape wat in die groen velde wei, leeu's met hulle trotse maanhare, kameelperde met hulle lang nekke en selfs klein goggatjies wat onder die blare wegkruip. Elke dier was spesiaal en perfek gemaak. Maar God het geweet daar moet iemand wees om na al hierdie wonderlike dinge te kyk en dit op te pas. Toe het hy sy mees spesiale skepping gemaak: mense. Hy het die eerste man, Adam, uit die stof van die aarde gemaak en sy eie asem in hom geblaas om hom lewe te gee. Toe het hy vir Eva gemaak om Adam se ma te wees. God het hulle geseën en gesê hulle moet sy pragtige skepping mooi oppas en versorg. God het na alles gekyk wat hy gemaak het. Die lig en die donker, die lug en die see, die plante en die bome, die son, maan en sterre, die visse en die voëls, die diere en die mense. En hy het gesien dat dit alles baie goed was. Dit was presies soos hy dit wou hê. Op die 7de dag het God gerus. Nie omdat hy moeg was nie, want God word nooit moeg nie, maar omdat sy werk klaar was. Hy het die dag geseën en dit heilig gemaak. 'n Spesiale dag om te rus en te dink aan al die wonderlike dinge wat hy gemaak het. En dit is hoekom ons vandag nog steeds al die pragtige dinge om ons kan sien. Die son wat elke oggend opkom om ons warm te maak, die reën wat val om die plante water te gee, die blomme wat in die lente mooi kleure wys en die voeltjies wat elke dag hulle vrolike liedjies sing. Dit is alles God se spesiale geskenk aan ons, omdat hy ons so oneindig baie liefhet. Nou kan jy ook gaan rus, net soos God op die 7de dag gerus het. En terwyl jy slaap, kan jy droom van al die wonderlike dinge wat God gemaak het. Die sterre wat bo jou skitter, die sagte wind wat deur die bome fluister en al die diere wat stil stil in die nag verbystap. Onthou dat dieselfde God wat die hele wêreld so pragtig gemaak het, ook vir jou gemaak het en dat hy elke oomblik oor jou waak. Fluit, fluit, my storie is uit.